Hallo almal. Wow, Tommy, kan jy glo ons is weer terug by die Clara? Sy is soos 'n totale baas van lank gelede. Ek het alles oor haar opgelees. Die Clara is 'n stoomlokomotief wat super hard gewerk het in Namakwaland vir meer as 50 jaar. 'n Laf wêreld. Amy, 50 jaar. Dis langer as wat ons grootouers al leef. Wat het sy presies gedoen? Vertel my tog die storie agter die storie. Okay, so. Clara was blou jare gelede gebou, in 1890 om presies te wees, deur hierdie maatskappy in Engeland genaamd Kitson & Co. Jy kan amper sê dat sy soos 'n ingevoerde celebrity is. Sy het vir die Cape Copper Company gewerk en tonne mat koppererts gesleep op hierdie smalspoor treinspoor vanaf Okiep al die pad na Port Nolloth, oftewel die poort. Stel jou voor sy puf deur die droë landstreek elke dag en blaas stoom uit soos sy voorwaarts aanbeweeg. Ag, sy was regtig die koningin van die koperspore in die geweste. Gaga, koningin. Meer soos werkende vrou goals. Ek weet jy, sy het nooit gekla oor die hitte of die stof nie. Het sy enige cool stories met die mense daar gehad? Heeltemal. Ons Nama voorouers was die oorspronklike inwoners op hierdie grond. Hulle het gejag, met vee geboer en was awesome leiers. En Clara het soos hulle taxi service geword vir al daardie erts wat ontgin was. Mynwerkers het lang ure saam met haar gewerk, dag in en dag uit. Sy was taai, maar net soos die manne, het hulle saam deur die swaar tye gedruk met trots. Epies. So, sy was nie net 'n trein nie, sy was deel van die groter Namakwa familie. Dit laat jou dink hoe geskiedenis ons almal bind met mekaar, reg? Presies. En nog te meer, Clara was 'n strong independent locomotive voordat dit selfs 'n ding was. Terwyl almal anders gechill het, was sy daar buite en het gegrind, letterlik. Na 51 jaar het sy op pensioen gegaan, maar nie verdwyn nie. Nou is sy 'n ster wat stewig geparkeer staan by die Ou Koppermyn Museum, 'n nasionale monument, 'n definitiewe aantreklikheid gedurende die blommeseisoen. Aantreklik. Sy dink seker ek lyk nogal so right vir iemand wat 1890 gebore is. Ja, dis nie net oor 'n ou trein nie. Dis 'n simbool van ons gemeenskap se harde werk en stories. Die Nama, San, OCC en almal wat hierdie plek gebou het. Clara was hulle getroue sidekick. As jy mooi luister, kan jy dalk haar ou toet-toet in die wind hoor. Amy, dit was nou 'n lekker geskiedenisles. Jy's dan nou geheel die ekspert. Trots. Dankie, man. Wie sou kon dink dat die stories op 'n ou trein soos Clara so lekker kan wees? Alrighty, Tommy, dit raak laat. Dis tyd om huis toe te gaan. Ek reis jou tot by die Romeinse kerk. Bye, almal. Bye, almal. Sien julle weer binnekort.